Hi. Hello. Hallo. So, wat ons gaan doen, ons gaan 'n dance-off hê op Just Dance, want Mia claim sy is die beste persoon wat dit ooit kan doen. Wat ons gaan doen is, die persoon wat verloor se make-up word gedoen deur die persoon wat gewen het. So, wish me luck. Ek gaan wen. Nee. Ek gaan wen. Nee, sy gaan nie. Sy gaan nie. Hey, jy kan het gesê nie, ons moet eers compare in die kompetisie. Hey. Jy moet liedjie kies. Oh, maar nee, sy het "Hit Me Baby One More Time" gekies. Hy sê is dit om te wen, asseblief tog. Ek gaan wen. Nee, joh, hier kom het nou. Oh, baby, baby. Oh, baby, baby. Oh, baby, baby. How was I supposed to know that something wasn't right? Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to. I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Wat 'n move. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Boy, you got me blinded. Oh, pretty baby, there's nothing that I wouldn't do. That's not the way I planned it. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby. Oh, baby, baby. Oh, baby, baby. How was I supposed to know? Hoe was hy? In my loneliness, Oh, okay. Ja. Ek het my stem vashou. don't you know I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. As a true Believe when I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. I still believe that you will be here and give me a sign. Wait, nou. Hit me, baby, one more time. Victory is mine! Wag, ah. Ai, Okay, nou gaan ons vir jou die kroon wys wat ek Daar is nie 'n gewen kroon. het. Wat 'n kroon? Ja, daar is. Daar is sy. Sy is happy. En ek is jazzy en sy het ver gewen. Ek sak. Ek kan nie dans my lewe terug nie. Fine, so nou kan jy my make-up doen. Hoe voel jy daaroor? Goed, en julle nog nie die kroon mooi gesien nie. Daar is die kroon hier, Majestic IF. Wat sê ons? Ek het ons verloor die kompetisie, so hier is ons vandag saam met Mia, die einste. Hi. En nou gaan ek haar make-up doen. Ja, dis bietjie stresvol. Ek het nog nooit laat 'n 8 jaar 8-jarige oud. my make-up ooit laat doen nie. So Ek gaan begin met hierdie te maak jou gesig 'n klein bietjie ligter. So sy gebruik hierdie. Ek weet wat dit is. Ek weet nie of sy weet wat dit is nie, maar maak dit jou gesig ligter? Hoe maak dit jou gesig ligter? Maar maak jou gesig 'n klein bietjie meer Okay, ek gaan niks sê nie. Hoekom net op party patches? Hey. Ek gaan jou gesig doen. Dis so saggies. Dis 'n fietjie. Okay, so dis genoeg van dit. Okay, terwyl ek nog goed besluit, gaan sy haar foon soek. Ja, wel, jy moet nou vinnig besluit. Waar my phone? Why do I not see my phone anywhere? What is this? What is this? Why? Miskien moet jy weer kyk, net in case. Ag, maar hoor, die ding is besig om te record. Verduidelik terwyl jy dit doen wat jy doen. Dis wat 'n regte make-up artist doen. Nou gaan ek haar wange 'n klein Bietjie maak uitstaan. Hey. Is dit wat my wang is? Nee. Mia, hoeveel kos jy om make-up te doen? Sê net maar, ek wil dit nou weer professioneel laat doen. Dit kos so net omdat ek 8 is, sal ek nou sê 20 of 10. Kan ek kies tussen 20 of 10 rand? 20. 20. Okay, nou gaan ek vir haar 'n klein bietjie. Waar is hierdie ding se kwas? Ek sê mos ek het Hierdie die een. Ek het die. Oh, dan sal ek maar net moet improvise. Nee, wys vir wat jy wil doen. Sy wil improvise deur sy gaan my palette gebruik wat daai ene is. Ek weet nie my fokus nie. Dan wil sy hier, nee. Hierdie ene gebruik wat vir daai is. Daar is nie 'n ander een nie, okay? Vat dit. Doen wat jy moet. Ek dink hierdie kleur. Okay, ek gaan nie kyk wat se klere opsit nie. Ek vertrou jou. 'n Vinger werk makliker, by the way. As jy Okay, sy weggedoen. fine. Dankie tog. Oh, ek weet nie wat aangaan nou nie, so ek, Wel, ek het besluit om hierdie kleur te vat. Hierdie een hier. Omdat ek het net gedink dit gaan mooi lyk by haar. Een keer op 'n fliek toe sien ek dat 'n mens moet dit maak lyk asof dat 'n mens moet dit maak, dat 'n mens moet dit maak lyk asof 'n mens niks make-up dra nie. Oh, wat 'n look gaan ons voor? Gaan ons vir die natural look? Okay. Ai, ai. Ek Hoor. En 'n bietjie van die kleur net om meer te ai, net om meer te pas by haar. Ja, Hey! Ai, wat doen? Sorry, jy is voor die kamera. Ek moet so mooi lyk dat almal wat my sien gaan net soos val soos dominoes om my. Okay. Ek het nog nie gesien nie, ek voel dit in my nuggets. Maar mense wat hierdie nou kyk, lyk sy mooi of wat? As ek doen, sit dit in die comments. Ek soek 'n winged eyeliner. Winged. Ja, daai wat dit so gaan. Ja. Wat doen? Ek het nog nie eens iets gedoen nie. Okay. Vertrou my, ek hoef afer. Ek wil lag. Stop lag. Okay. As jy lag, gaan ek lag. Ek amper klaar met die een oog. Ek gaan gou 'n tissue gaan haal. Hy het net 'n klein bietjie ge Oh, dis okay, dis okay. mors. Dis okay. Met jou gesig so. Hy moenie oopmaak nie. Hy stik aan ek nie nou hier werkie. Fine nou. Ek lyk soos 'n gebakte aartappel. En nou, 'n stuk pampoen. En nou! Nou gaan ek vir haar onder Nee, meng nie. Fine. Drie klere van eyeshadow sit. Ek maar ek vertrou jou, want jy's baie professioneel. Jy kos R20. Net 'n klein bietjie afvee hierso. Ooh, spoeg lekker. Daar. Yes, my plan het gewerk. Ek probeer die eyeshadow nou afkry sodat dit nie so lelik lyk nie. Okay, dankie. Daar. My look was om te gaan met hoe sy regtig lyk. Wel. Ai ai. Pas, om te pas met Haar gesig amper. Net 'n klein bietjie donkerder. Dankie dat julle gekyk het. Laat weet my wat julle dink van hierdie fantastiese look in die comments. En ja, miskien as julle baie daarvan hou en julle gee my meer, sal ek weer video met Mia hier onder doen as julle genoeg gehou het. Kom regop. Bye. Bye. Okay.